Achter die trekker het ons die Baldan Garra 300. Die Baldan Garra 300 is beter bekend in ons taal as 'n buitelploeg. Hy kom in 'n reeks van 'n 7-tand tot en met 'n 13-tand. Die masjien hierso het ons 'n 11-tand met 'n werkswydte van 3.3 meter. Dis 'n sleepmasjien wat op die drolbaar van die trekker kom. Achter jou stang het jy dan jou snyskottels wat deur jou materiaal gaan sny om jou verpakking te verminder op jou tande. Na jou snyskottel het ons tand wat 'n meganiese wegbreekaksie het en jy benodig so tussen 12 tot 15 kW per tand. Die werksdiepte van die tand is so 300 mm. Achter jou tand het jy 'n stel rollers wat dan ook werk om jou groot klonte vir jou op te breek. Nie net het Baldan die buitelploeg nie, maar hulle is ook alom bekend vir hulle swaardiens opset as ook tandem disse.